Net soos Daniel is ons ook dikwels vasgevang in 'n leeukuil. 'N Leeukuil van die wêreld. 'N Leeukuil wat ons lewensvreugde en ons lewensvrede by ons steel. Wat moet ware gelowiges doen om hierdie leeukuil in ons lewe te hanteer? Hierdie leeukuile wat so gereeld in ons daaglikse lewe na vore kom en selfs ons lewens bedreig. Ek is Dominee Christo Jooste. En vandag gaan ons saam kyk, saam lees uit Daniël 6 uit, om te hoor wat die woord van die Here vir ons sê, hoe ons hierdie situasies in ons lewens moet hanteer. Ek lees vir ons saam uit Daniël 6 uit, 'n baie bekende gedeelte, Daniël in die leeukuil, en ek lees vir ons net vers 11. En net toe Daniël verneem dat die bevelskrif geskrywe was, het hy in sy huis gegaan, en hy het in sy bokamer vensters gehad wat oop was in die rigting van Jerusalem. En hy het 3 maal op 'n dag op sy knieën geval en gebid, en lofprysinge uitgespreek voor sy God, net soos hy tevore gedoen het. Tot sover ons skriflesing. Daniël se besonderse godvreesende lewe en sy baie sterk karakter het gemaak dat hy nie baie geliefd was onder die mense nie. Die mense het nie van hom gehou nie. Sy kollegas het hom selfs daarvoor gehaat. Deur hulle toedoen is Daniël in die leeukuil gegooi. Hy het letterlik die dood in die oë gestaar met die bedreiging van brullende leeus wat wag, uitgehongerde leeus gereed om hom op te vreet. Maar ons lees, net voordat hy in die leeukuil gegooi is, het hy soos dit sy gewoonte was gaan bid. Daniël het 3 maal op 'n dag gebid. Die ware gelowiges vandag word ook deur brullende leeus bedreig. Die leeukuils word elke dag al hoe meer en al hoe erger. Ja, dit het verseker 'n ander vorm aangeneem as dit waarmee Daniël gekonfronteer was. Sodra ons dink dat dit goed met ons gaan, dan maak mense die lewe vir ons moeilik. Ons hoor skokkende nuus elke dag. Ons hoor van moorde. Ons hoor van ekonomiese agteruitgang. Kinders wat sonder werk gaan sit. Sodra ons dink dat dit met ons goed gaan, dan word ons self in die rug gesteek deur ons vertrouelinge. Ons word bedreig deur 'n toenemende verwarring, geestelike agteruitgang, sedelike verval, beginselloosheid, identiteitloosheid, plesiersug ensovoort ensovoort. Daar is soveel voorbeelde om te noem. Ons is in 'n leeukuil en ons word bedreig daagliks. Nou Daniël het onder sy bedreigings gebid. Selfs voor hy in die leeukuil gegooi was of daar sprake daarvan was, het hy gebid. Hy het nie net gebid toe hy deur die lewensgevaarlike situasies bedreig was nie. Nee, hy het elke dag 3 maal gebid om die Here se beskerming. Die vraag wat ek kan vra is, hoe lyk jou leeukuil vandag? Hoe lyk die bedreigings van jou lewe vandag? En hoe lyk jou gebedslewe? Bid jy net wanneer jy in die nood is, of bid jy elke dag, 3 maal 'n dag, tot die Here en smeek om sy beskerming, sy genade, sy liefde, wysheid en verstand? Hoe lyk jou gebedslewe? Want ons moet begin aandag gee aan ons gebedslewe, oor die bedreigings al hoe meer en al hoe nader aan ons kom. Daniël het onder sy bedreigings gebid en God het vir hom 'n uitkoms gegee. Maar die uitkoms heel anders as wat ons sou verwag het of waarmee ons tevrede sou gewees het. God het nie die rugstekers of die bose mense uit sy pad uit geneem nie. Hy het ook nie die leeu's net ewe skielik laat sterf nie. Nee, trouwens die uiteindigste ding denkbaar gebeur. Hierdie leeu's wat uitgehonger is, lus vir Daniël, lus om hom te vreet, het nie vir Daniël verskeer nie. Want gebed bring bevryding. Gebed beteken nie dat die bose mense en die brullende wêreld of die leeukuile uit jou lewenspad weggeruim gaan word nie en weggeneem gaan word nie. Nee. Want die bose mense en die brullende wêreld en die leeukuile in ons lewens is nodig om ons op ons knieë te hou, om ons afhanklik van God te hou. Gebed bevry ons deurdat bedreigings ons nie sal verslind en ons nie sal vernietig nie. In hierdie lewe
sal ons altyd te doen kry met leeukuil omstandighede. Maar die woord van God sê, daar is bevryding. Daar staan in Psalm 40, hy het my uit die kuil van vernietiging opgetrek. En in Psalm 145 vers 19 staan daar, en hy hoor hul hulpgeroep en verlos hulle. Ja, ons redding, uitkoms of oplossing, is nie die vernietiging van die kuile in ons lewens nie. Ons redding, ons verlossing, ons uitkoms is anders. Die kuile van ons lewens sal ware gelowiges nie vernietig nie, want hulle gebede sal verhoor word. Ek vra weer, hoe lyk die lewenskuil in jou lewe en hoe lyk jou gebedslewe? Amen, kom ons bid saam. Dierbare Heer en Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om te weet dat ons leeukuile, die brullende leeus, die bose mense en omstandighede in ons wêreld ons nie sal vernietig of verslind nie. Here, ons is oorwinnaars en ons is redder, ons is verlossers in Jesus Christus. In Jesus naam bid ons dit deur die werking van die Gees. Amen.